Dit is goed om in die huis van die Here te wees. Ek sê, dit is goed om in die huis van die Here te wees, om die Here te eer, die Here te loof, en dan die Here te kan dank vir 'n week wat verby is. Ons hou feesviering, want die Here is vir ons goed, ons getuig van sy grootheid, en ons gee hom al die lof en al die eer. Kom ons sê vir hom, daar's niemand soos hy vanmôre. Amen. So ons wil net gou die mense geluk wees met hulle verjaarsdag en die erkenning vir ons huweliksherdenkings doen. Hierdie naweek is dit Terry, Nadia, sy hier Nadia, ek het vergeet verlede Sondag, Nadia jy staan en dit is nou verby, maar ek het jou vergeet verlede week, hoe jy staan nie. Matthew Skepers vir die 22ste is dit Gideon, 24ste is dit Cindy, en dan sal ons vir die liefde verstaan later geluk wees met hulle huweliksherdenking aan julle se 16de al verby. Nou, ons wil vir jou sê, my kind, mag jy die heerlikste jaar van die jaar hê, met voorrecht vir jou, seën van die Here op jou rus, mag die Here jou beskerm, mag die Here jou lei, hy foto's wat jy opgesit is pragtige foto's, jy is 'n pragtige jong dame, mag die Here jou stuur in 'n rigting waar jy jou sal beskerm in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Nou wie is opgewonde om hier te wees vanmôre, kan ek sê? Julle gaan moet sing, julle sal met hande klap, julle sal moet worship, maar dit is net een ou in die band, dis ek en Tannie Bessie, ons is net ons twee en sangers, en die ander mense moet werk vanmôre, en ons gun hulle om hulle brood te verdien. So kom ons staan vir 'n oomblik op en ons sê vir die Here hoe groot hy is, en net vir Alex en Louise sê welkom terug na 'n lang toer, en nou is hulle daarom terug. Al die besoekers saam met ons vanmôre hier, dis goed om in die huis van die Here te wees, en die Here te kan loof saam met ons. So kom steek ons hande net so 'n bietjie op, kom ons raak weer lief, verlief op die Here, verlief op die Heilige Gees, sodat hy ons kan lei vanmôre in 'n nuwe dimensie. Onthou, ons praat oor hom vanmôre. Ons praat oor hom wat Jesus aan ons kom voorstel. Ons praat oor die Heilige Gees vanmôre, en ons sê Heilige Gees, kom, wees deel van hierdie diens, lei ons, leer ons, vat ons na 'n nuwe hoogte in Jesus. Dat Here ons U sal kan verstaan, dat wanneer die Gees van die Here begin te beweeg oor die mense, dat ons die kenmerke sal sien, dat dit is die Here se Gees wat hier teenwoordig is. Here, ons wil soveel doen oor en soveel sê oor wat die duiwel doen, maar vanmôre wil ons kom vertel en sê, kyk en sien wat doen die Here in hierdie plek. En dat U kom toe die lof, die eer en die aanbidding vir die nuutheid en die waarsheid wat U bring vanmôre. So Heilige Gees, kom open die woord, kom open ons aanbidding, kom open ons harte vanmôre, dat U ons leer hoe om Jesus lief te hê, hoe om die woord van die Here lief te hê, hoe om uiting te kan gee en sensitief te kan wees vir die beweging van die Heilige Gees. En dan kom toe die lof, die eer en die aanbidding in Jesus lieflike naam. En die gemeente van die Here sê, Amen, amen. Ons gaan gou luister na 'n lei van ons skrif lees, en dan gaan ons die Here worship. Psalm 100, dien die Here met blydskap, juig tot eer van die Here almal op aarde, dien die Here met blydskap. Kom voor hom met gejubel, erken dat die Here God is, hy het ons gemaak en ons is syne. Ons is sy volk, sy kudde, gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofsange, dan kom prys sy naam, want die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Weer gehoor vanmôre. Weer gehoor vanmôre. Ek gaan Renée nog leer hoe om drama te doen met die skrifte. En sal sy so nog reg kom daarmee. Maar weet jy vanmôre, dit is so 'n gepaslike psalm om te sê waar ons staan met Koning Jesus. Jy kan die diens deurgaan en terugloop na jou kar toe dieselfde. Of jy kan vanmôre hier uitloop en sê ek is verfris deur die Gees van God. Om 'n deelname kon gee vanmôre en wat die Here wil doen. Ons by onsself, kom ons by onsself net vir 'n oomblik aan hom toe. En sê Here, U woord werk in ons. U woord werk in ons. Lei my Heer, lei my na die waters, waar alles is. Soos 'n boom
Geplant bij waterstromen, maar ze vluchten geen wat Jesus op je aarde brengt. In onze leid mij, Heer, leid mij naar de waters, waar naar de zee. Geplant bij waterstromen, maar ze vluchten geen wat Jesus op je aarde brengt. In onze leid mij, Heer, leid mij naar de waters, waar daar is rust. Geplant bij waterstromen, waar ze vruchten geen aan Jesus op je aarde brengt. In onze leid mij, Heer, leid mij naar de waters, waar daar is rust. Geplant bij waterstromen, waar ze vruchten geen aan Jesus op je aarde brengt. Laatste keer. Oh, leid mij, Heer, leid mij naar de waters, waar daar is rust. Geplant bij waterstromen, waar ze vruchten geen aan Jesus op je aarde brengt. Waar ze vruchten geen aan Jesus op je aarde brengt.
Here I sing. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, you are welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, you are welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Thou art welcome in this place. Lord, thou art welcome in this place. Om te doen wat die Vader gedaan. Leer mij om te doen, om te handelen in zijn ziel. Jezus te verheerlijken. Zeg voor hem. Heilige Geest, leid mij om te doen wat die Vader verlangt. Leer mij om te doen, om te handelen in zijn zin. Jezus te verheerlijken. Waarheid, Heer Marie, waarheid, Heer Marie. Hoe is het kerkje? Is er weer Kira? Ja. Waarheid, Heer Marie, sorry. Waarheid, Heer Marie. Kom, Heilige Geest, kom in waarheid, Heer Marie. En stel mij die woord, laat mij horen. Kom in die volheid, in waarheid, Heer Marie. Kom in woord in mij. Woord in mij. Kom, Heilige Geest, kom en woord in mij.
Ons kom om U te eer, om U te loof, U te bedank, Here, dat U so soewereine God is. Ons is vanmôre hier om eer aan Jesus te bring, die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Ons is hier vanmôre om hulde te kom bring en te sê, hoe groot en hoe magtig is U, o Heilige Gees van God. En ons gaan haal net waar ons was. Ons kom neerset waar ons nou is, dat ons kan wees genoem kinders van God. Dat ons vry kan wees, Here, van die bindings, van die vashoude van die vyand. En los te kan wees om Jesus te aanbid. Dat die deur ons sal roep, Abba Vader. Dat die deur die gelowige sal uitroep en sê, my Vader, aan U al die lof en die eer en die aanbidding. Want Here, daar's niemand vanmôre soos U. U kry al die hulde, al die lof, al die aanbidding. Daar is niemand soos Jesus. Kom kyk, daar is niemand vanmôre wat gelyk kan wees soos Jesus. Want die Here God het hom 'n genaam gegee, bo elke naam. En ons aanbid hom vanmôre, ons eer hom en vereer hom vir wat hy vir ons gedoen het, wat wil hy nog gaan doen vir ons in die toekoms, in die ewige lewe saam met hom te verkeer in die teenwoordigheid van die Allerhoogste God. En ons dank U vanmôre, Here, daarvoor. Dank U in Jesus lieflike naam. En die gemeente van die Here sê, amen en amen. Halleluja. Baie dankie dat jy sit plek en neem. Dit is goed om saam te wees. Dit is goed om die Here te kan eer, die Here te kan loof, die Here te kan aanbid. Weet jy vanmôre terwyl ons so sing, word ek net so bewus. Ek sien so 'n paar ou koortjies in. As jy happy met die ou koortjies vanmôre, kom voor in my, die mense weet, ou koortjies daar is prys die Here vir ou koortjies. Want ou koortjies het my aan die gang gekry dat ek die Here kon dien. Jy maak jou oor toe, jy raak weer verlief op Jesus, dat ek nie woord gesien nie, want jy ken al die woorde van die liedjie ons sing het van dit op kiekers was, die sondagskool. Maar het is lekker om die Here te dien. Amen. Verlede naweek het ons begin praat oor die manifestasies van die Heilige Gees en een van die manifestasies was val in die Gees. Dat baie drama kry, mense het gevra is nodig dat jy moet val. Mense sê is aan sittery. Mense vra wat sy abnormaliteit van val in die Gees, daar by die kerk gaan, val hulle om, en mense het 'n issue daaroor, maar ek weet die mense vanmôre het nie 'n issue oor die val in die Gees nie. Amen. Daarom is hy hier vanmôre om weer te kom hoor oor verder oor die manifestasies. Een van die goed wat mense gou irriteer met die Heilige Gees, as mense begin te lag, uitbinding begin te lag, uit twee uitwerkings. Nou verlede naweek het jy 'n verse gegee in die Bybel uit wat sê die uitmatige huil begin gewoonlik in die droefheid van iemand se hartseer, verlede hartseer, dan kom die Here, dan verander hy die lot van die swaarheid, die gees van swaarheid, dan begin die persoon uitbinding te lag, uit jou binneste uit, is nie aansittery, want niemand kan vir 1 uur en 2 ure lag uit jou hart uit, en mense sê, gee my die skrif daarvoor, ek het vir julle verlede week gegee, ons het afgesluit met die dronk word in die gees. Hoe bedoel jy, pastoor, dronk in die gees? Onthou, die dag van Pinkster, toe die mense, die Fariseërs en die skrifgeleerdes daar aankom, het hulle van hulle gesê, maar kyk hierso, julle is in die 3de uur van die dag, hoe is het moontlik dat hierdie mense met soetwyn of goedkoop wyn vol is? Sê nee, hulle is nie dronk van wyn nie, maar hulle is dronk van die Heilige Gees. Dit het splits gebring in die kerk. Dit baie mense so getaf dat mense nie meer in die huis wil wees nie, mense wil uitlaat op buitekant toe, maar tog sê ons,
laat ons sensitief word vir die werking van die Heilige Gees. In die tweede diens verlede week het Christus gekom en het gesê, die Here gesê met sy 2 voete binne in die bak sit, te sê, enige iets wat die Here jou sê om te doen dit. Moenie deur mense gestampel word, of deur mense getuister word, of mense se woorde gevange geneem word. As die Gees van God werk, sal die vrug van sy werking daar wees. Daarom is ek nooit bang om toe te laat dat die Heilige Gees kan werk nie. Want die Heilige Gees los altyd 'n vrug. 'n Vrug van wat? Dat getuie wat mense kan sê, waaragtig die Here was by julle gewees. Wat het gebeur? Hy sê, voete daar, houdende brand in sy voete, bejaar al 'n brand in sy voete, nadat hy daar gesit het, en toe sê hy, sit daar, hier, sê, nee, sit hier, maar ek wil jy almal moet sien, ek gaan jou aanraak. En hy daar kom sit op die stoel, sonder om 'n woord te sê, en die pyn is weg. En ons loof die Here daarvoor. Daar's 'n paar ander manifestasies, wat mense partykeer wil keer, as op hulle kom, en die een van hulle is, uitermate te bewe. Die bewerasie van die stroom van die Heilige Gees. As die Bybel van die Heilige Gees praat, dan praat hy van 'n rivier. Hy praat van die olie. Hy praat van die golf. Hy praat van verskillende fasette, noem die Bybel die Heilige Gees, omdat hy onbeperkbaar is. Mense kan die Heilige Gees nie beperk nie. Hy sê, soos die wind waai, sê vir Johannes, gesaad in die woensdag aand in die winddier, en hy gepraat van die wind wat lewe bring, die wind wat waai, die wind wat lewe bring, die wind wat skep, die skepingswind wat waai. Jesus sê, hy waai, niemand weet waar hy gaan, niemand weet waarvan hy kan kom, want dis die Gees van God. Hy werk soos hy wil, hy gaan soos wat hy by die Vader wil, en hy doen die opdrag van die Vader. Kom kerk, kom ons raak sensitief kom vanmorgen en sê, halleluja, Here, ek is reg vir 'n verandering in my lewe, ek is reg vir 'n klein herlewing, 'n small revival in my eie hart, wat my sal terugbring na my knieë toe, wat my sal terugbring na heiligmaking toe, en wat my sal terugbring na die woord van God toe. Nie as judge nie. Ons soek nie regtes nie. Ek soek nie mense om mense te oordeel. Ek soek mense wat uit die woord is. Wat heiligmaking beleef uit God uit, nie uit die pastoor uit, waar die Heilige Gees jou lei om sensitief te raak vir wat hy wil hê jy moet wees, en dis mens van God. Want jy sien, is baie maklik vir ons om dit af te stoot, afgemaan en te maak asof dit niks is. As die Gees van jou kom en jy begin te bewe, mense probeer dit te stop. Ek kan sien dat die Gees van God is op jou. Al wat jy nodig het om te doen is jou hande op te hou en dit te sê, laat daar meer kom, Here, laat daar meer kom, laat daar meer wees. Laat daar meer wees. Onthou vanaand, het ons gesê, besigheidsmense, bring jou bankstate, bring jou eerstes. Vanaand, ons gaan bid, ons gaan die gemeente salf vir finansiële deurbrake. Kom aan. Mense wat op livestream is, as jy vanaand wil kom, ons gaan jou besie salf, ons gaan jou salf. Verlede Sondag aand het ons 'n wonderlike diens gehad. Maar kom ons hoor wat sê die Here. Romeine 2 vers 4 begin, en hy begin so, en hy sê in Romeine, hy is bietjie ondertoe nou nie, en Romeine 2, is dit nou Romeine 2, die weer beskies tot Daniel 8, het jy op daar, Daniel 8, ons begin daar. Toe kom hy by my staanplek, en toe hy by my kom, het ek geskrik en op my aangesig geval. En hy het vir my gesê, let op menskind, want die gesig sien op die tyd van die einde. Hy sê, toe hy by my kom, en ek bewus geword, dat iets grootes is as ek, het naby aan my gekom. Wie is al die Heilige Gees aangeraak, waar jy gevoel het, waarom strome, jy voel net, hey, I just can't be in the presence, I just, really is te veel vir my. Hier is maar 'n paar kies, wat ek kan sê, ek het 'n getuie van 'n Kairos moment. Maar ek wil vir jy sê, ons van die 2 Mei af, gaan ons bid, ons gaan die Daniel vastheid in.
Terwyl jy in daai tyd is, mense wat nog nie aanraking gehad, begin sondagoggende bywoon, sondagaande bywoon. Ons gaan groei na 'n beweging toe. Oor 2 naweke is die begin van Paasnaweek. En dan gaan ons aan. Ons gaan die hele Paasnaweek feeshou. We're going to just hear of the word of God. Wat sê die Here vir ons as sy mense? Maar hier sê Daniel, toe die Here God naby my gekom en ek onmiddellik gebed, hy is op my. Daniel 10 vers 7 en 18 sê, excuse me, vers 18 sê, en terwyl hy met my spreek, het ek bewusteloos met my aangesig op die grond geval, toe hy my aangeroer het en my op my staanplek opgerig het. Hey, ek kon nie staan in sy teenwoordigheid. Volgende vers gaan in Daniel 10, 7 tot 11, is net Daniel. En hy het die gesig gesien, maar die manne wat saam met my was, het die gesig nie gesien nie, nogtans het 'n groot skrik hulle oorval, sodat hulle gevlug het om hulle te verberg. Oor wat? Oor die teenwoordigheid van die Here. Hey, die teenwoordigheid van die Here kan nogal 'n sondaar laat hardloop. Die teenwoordigheid van die Here kan nog alle godloner laat hardloop. Waarom? Want die teenwoordigheid van die Here is 'n heilige Kairos moment. En ek wil vir jou sê, as 'n kind van God, as jy sê jy's wedergebore, dan moet jy 'n Kairos moment met die Here beleef het, om hom te kan volg, om hom te kan dien, om hom te kan lief hê, want daar's iets wat binne in jou gebeur het. Amen. Okay? Almal is even opgewonde? Kan ek sien as daar mense vanmôre hier wat sê, die dag toe ek my hart gegee het, die Here gegee het iets in my hart gebeur hier. I knew it was God. Staan gou op jou voete. Ek het geweet dit is die Here. Ek het geweet dit is die Here. Jy hoef nie almal te staan. Die mense wat sê, ek het gevoel vanmôre. Ek het 'n gevoel gehad. It wasn't just a faith thing. Dit wat almal het gesê, ek en jy moenie volgens geloof of gevoel gaan nie. Maar ons is mense van geloof. Luister, if he didn't touch me, wie gaan ek volg? Ja, amen. As ek nie 'n ondervinding gehad het dat hy my aangeraak het, dan hoe is dit moontlik dat ek hom kan lief en hom kan volg? So he touched me. Oh yes, he touched me. And oh, what joy has filled my soul. Kerk, waar is jy vanmôre? Because something happened. And now I know he touched me. Amen. Hallelujah. Thank you, Kan Lord. ek vir jou iets sê? Is jy nog opgewonde met die touch? Geef die volgende vers, asseblief, suster. Nee, jy gaan sit nie. Jy gaan sit, hou vas. Ek het alleen oorgebly en 'n groot gesig gesien. Hy sê, en geen krag in my oë gebly nie. En my gesonde kleur het aan my verander en verdwyn. Ek het geen krag oor gehad. In ander woorde, ek het gelyk so bleek soos 'n lijk. Maar hy sê dat my gesonde kleur het my verlaat. Waaroor? Die dag toe die Here my aangeraak het, na 'n uur se diens, na die diens verby is, toe lê ek nog as 'n 7-jarige kind op die mat. Tussen ander mense se trane en ek daar gelê. Die mense was al huis toe en ek het nog daar gelê. Toe ek bykom, sit die pastoor en sy vrou en ek kan nie 'n koffie drink om te wag dat ek moet bykom, want hulle weet nie waar ek bly nie. Hulle weet ek's 'n kind van die straat af, maar hulle weet nie waar ek bly nie. Hulle wag vir my om by te kom. Hallo kerk, ek kan dit nooit vergeet nie. Al raak ek hoe mismoedig, al raak ek so benoud, al raak ek so bang, dan sê ek, Here, ek onthou daai dag wat jy my aangeraak het. Ek vat hy gevoel terug na die tafel van die saakant en ek sê, devil, you will not touch me. I'm a son of God. I've been born by the Spirit of God because I'm touched in my spirit. Amen. Kom ons gaan, sit, jy kan maar sit. Ek wil gehad dat iemand met 'n spring en sê, prys die Here, maar nog nie vanmôre. Hy sê, Matteus 17 vers 6, dan begin hy te sê, hy sê, en toe die disippels dit hoor, het hulle op hulle aangesig geval
en hulle gevrees. Wat het hulle bevrees? Wat het hulle gebring tot die plek van die bevreesing? Hy sê in Matteus 28:4 sê, en hy vrees vir hom, en die gewagte gebeurde en soos dooies geword. Ek het verlede week aan julle verduidelik, wanneer die gees van God neerdal, kan mense nie staan in sy teenwoordigheid nie. Come on church. En weet jy wat, daar moet 'n verlange weer kom. Kom kyk, daar moet 'n verlange weer kom. O Heilige Gees, kom neem my oor. Ek sê nie om wat mense van my dink nie. Ek weet nie wat die ander ou van my dink nie. Ek weet nie wat sê die Here van my. Wat sê U vanmôre oor my? Ek kom met hierdie agtergrond en ek kom met daai kerk agtergrond, maar vanmôre is ek in 'n Pinksterkerk. En hier glo ons in die beweging van die Heilige Gees. Halleluja. Hy kan met my maak wat hy wil. Come on church. Come on. Sê bietjie vir jouself. Ons is so ordentlik geword. Ag so lekker. Ek sê ek gedra my nie so. En wil jy nou dink so ek gaan nou 'n losbandig word nie. Dink jy nou vir een oomblik, wat so ken jy my? Dink jy ek gaan nou hierdie klere van my op die vloer vat? Niemand het gesê jy moet jou die klere op die vloer. Niemand het jou gesê, ja my skoonseun, ons is in Harding, ek doen 'n veldtog in Harding op die skougronde. Dit reën so. Hulle moet saagsels in die tent inry, dat die mense se skoene nie geweek word deur die modder. En ek bedoel, pastoor Roland Nere, kyk na ons uitsending en hy sal getuig. Ou pastoorsvrou kom, sy het 'n ligte blou rokkie aan, 'n mooi rok. Sy's oud en hy's oud en sy sit jou voor en terwyl ek preek, sy sê, pastor, God said I must touch your finger. Maar ek hou die mikrofoon so vas en sy sê vir my, sy sê, God sê, ek moet aan jou vinger vat. Ek maak nogal 'n grap. En ek stop en ek sê, well, mom, ek sê vir haar, mom, kom. En sy kom vorentoe geloop en sy wil haar hand uitstrek na my hand toe so. En die gees van die Here slaan daai kind. Weet jy wat? Binne in die modder. Die man keer, die keer sê beval, ek sê, los haar. Vir haar was die aanraking van die Here meer belangrik dat al die mense in die tent van haar gedink het. En die Here, dat hy vir meer daar in gesondheid, maak hy haar gesond. Tot eer van die Here. Christus, sit jou voet in 'n bak. Hoekom wil jy jou voete binne in 'n bak sit? As dit vir my God reg is, dan sit ek altyd my voete weer in die bak, as dit vir die Here wil hê ons moet doen. Die tydgebod in die huis van God doen, wat die Here wil hê ons moet doen. Kom aan, lofprys en aanbidding en eer, dis nog top wat hy wil hê jy moet doen. Hy wil hê jy moet hom aanbid in gees en in waarheid. So, hy sê om rukkings te beleef. Ek het nou gepraat om te beter. Ek praat van rukkings, waar mense, so, jy kan nie praat nie, so loop en hy loop en ruk om die Heilige Gees. Mense neem aanstoot en loop by die deur uit. Oor rukkings wat oor hulle kom. Hoor die skrif, Exodus 19:16 tot 18, sê die woord van die Here, op die derde dag, toe die môre word, was daar 'n donderslag en blitse, en 'n swaar wolk op die berg, die geluid van baie sterk basyn. So die hele volk wat in die laar was, gebeef het. Hy sê volgende, daar het Moses die volk uit die laar gelei, om God tegemoet en gaan staan, by die voet van die berg. En die hele berg Sinai het gerook, omdat die Here in 'n vuur daarop neergedaal het, en sy rook het opgetrek, soos 'n rook van 'n oond, en die hele berg het vreeslik gebewe. En weet nie waar kom die beverasie vandaan. En ek weet nie, daar het jy lewe. Ek het al die klagtes afgehoor. Maar kan jy imagine dat 'n natuurlike mens wil God natuurlik onderskei? Handelinge 4:31 sê die woord van die Here, hy sê, en toe hulle gebid het, is die hele plek geskit waar hulle saam was.
En dan is almal gevul met die Heilige Gees en die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Die hele plek het gebewe. Die hele plek het gebewe. Die hele plek het gebewe. Onder wat? Onder die besoeking van God se Gees. Is daar nie in jou hart vanmôre 'n begeerte, Here, laat hierdie gebou begin bewe, laat ons weer kan sien dat die Here met ons is. Jesaja 6 vers 4 sê die woord van die Here, hy sê, en die druppelposte het gebewe van die geluid van die roepers, en die huis het vol rook geword, vol van die teenwoordigheid van die Here. Om spraakloos te wees, om stom te wees. Die opskrif vir vanmôre se preek is, you will have to die at the cross. Ek en jy sal moet sterwe, dat die Gees van God weer kan kom lewe in ons midde. Hoekom? Want ons het te groot geword in onsself. Ons is te groot in ons eie gedagtes, ons eie denke. Hy sê op sprake, Daniël 10, 15 tot 19, spraakloos te wees. En terwyl hy hierdie woorde met my spreek, het ek die aangesig na die grond gedraai en stom geword. Wie het al gesien? Wie het al beleef? My pastoor in Pretoria sê, ek het vorentoe kom en kom bid, want hy het 'n probleem met sy hart. Toe ek uit in die paadjie in die kerk wil afloop, kan ek nie 'n woord spreek nie. My tong hak teen my die hemel te vat. Die Gees van God lê so swaar op my, ek kan nie na hom toe loop. Die hele kerk wag nou, hierdie iemand gaan nou bid, en ek kan nie 'n woord uitkry. Pastoor, dis nie reg nie, dis 'n gespottery. Ken jy vanmôre beter as dit? Dat met die Here sal speel. In die swaagheid van sy Gees. Vrees kom oor jou, want jou verstand sê vir jou, jy kan praat man, maar jou brein sê vir jou praat, maar jou mond sê ek kan nie. Esegiel 3 vers 26 sê die woord van die Here, en ek sal jou tong aan jou gehemelte laat klewe, sodat jy stom sal word vir hulle, geen bestraffe sal wees nie, want hulle is 'n wederstrewige huis. Ek sal sorg dat jy nie verkeerd sal praat, ek sal beheer neem oor jou tong, niks sal gebeur, ek sal jou tong in toom hou. Amen. Halleluja. En die woorde wat jy spreek sal woorde wees van krag, van vrylating, van verlossing. Die woorde wat jy sal spreek van lewe gee. Lukas 1 vers 22 sê, maar toe hy uitkom, kon hy net nie praat nie. Hulle gemerk toe hy 'n gesig in die tempel gesien het, en hy het geantwoord waar hulle gedui het, en stom gebly. Weer Kronieke 34:27 praat oor die geween, die erge geween. Hy sê, omdat jou hart week, en hy sê, en jy jou voor die aangesig van God verneder, en toe jy sy woorde teen hierdie plek, en teen sy inwoners woord, het jy jou voor my aangesig verneder, jou klere geskeur, en voor my aangesig geween het. Daarom het ek jou gehoor, spreek die Here, geween, die ween vanuit die Gees van God het. Ek het al hier gestaan en gehuil, ek voel die Gees van die Here. Die vra die mense met nou nie, maar ek soek die CD van die pastoor huil. Dit was die advertensie van die CD, en die pastoor het gehuil. Maar die stem van die Gees van God huil deur my, en ek huil bonatuurlik vir iets waarvoor ek nie weet nie. Ek ken nie die pyn in die huis nie, maar in die oomblik wys die Here my die pyn in die huis, en die Gees van God begin deur my te ween vir situasies. Wie onthou die dag toe Tiel en Tannie Ruth betrek in Kaap toe, presies dieselfde gebeur. Toe ek voor hulle gaan staan, toe begin die Gees van God te ween.
En ek kan dit nie verstaan, ek is nie 'n missionêre mens nie. Ek hy hom nie sommer nie, maar as die gees van God op my kom, en weet jy wat, en nou die kern, neem aanspreek daardeur. Weet jy, ek kan nie verstaan, as daar kom hy, dan bly hy weg. Maar hy sê, as ek daar kom heilig, as ek nie lekker daar by julle nie, maar as ek daar kom heilig, dan is ek nie lekker daar by julle nie. Ek neem nie goed by jou kerk, want mense kan, jy gaan oor 'n strydkom loop, oor tekens van die gees van God, wat homself aan die kerk wil openbaar, en dan struikel die kerk daaroor. Dis simptome van die derde persoon in die Godheid. Hy werk met jou soos hy wil. Hy bring homself naby soos hy wil. Hy wil met jou spreek en hy wil naby aan jou wees vanmôre. Hy sê Matteus 26:75 sê, en daarna het hy die hand gekraai en Petrus het die woord van die Here Jesus onthou, wat vir hom gesê het, voor die hand kraai, sal jy my 3 maal verloor, en hy het buite toe gegaan en bitterlik geween. Waaroor? Want die gees van God het hom herinner aan die woorde wat Jesus aan hom gegee het. Kom maar, weet al geween voor die Here, oor jou berouheid, wat jou verkeerdheid, wat jy gedoen het, en jy sê, Here, ek is so verkeerd, ek vra jou, vergewe my, en jy huil, weet al gedoen, ek het al gesê, Here, ek was so verkeerd, maar ek berou my verkeerdheid voor U. Dis 'n teken van die gees van God wat oortuiging. Hy gaan en hy praat oor 'n ander plek, hy sê Hebreërs 5:7, begin te sê daar. Hy sê, hy wat in die dae van sy vlees gebede en smeekings met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor het uit die angs. Prys sy wonderlike naam. Dit is sy naam is Jesus. Amen. Trane. Hy sê trane om in 'n trance te wees, in 'n plek te wees waar jy nie weet of jy agter of mater is nie. Hallo. Ons doen Heilige Gees dienste en hier sit mense net so vir hulle uitstaan. Mense wil sê, dis 'n klomp snaakse mense daar. Hy's in 'n geestelike trance. Hy is in 'n geestelike afwesigheid van homself en invordingstyd van die Heilige Gees. Die persoon staan en kyk na niks, maar die visioene van God begin deur om te werk. Handelinge 10:10, die woord van die Here sê die volgende, en hy het baie honger geword en wou eet, en terwyl hy besig was om klaar te maak, het daar 'n verdrukking van sinne oor hom gekom. 'n verrukking van sinne. Ek sê bedrukking, het daar 'n verrukking van sinne oor hom gekom. Handelinge 22:12. Nee, is dit? Sê wat is dit? Numeri 24:3-4 sê, en hy het sy spreek aangehef en gesê, William, die seun van Beor, spreek en die man met geopende oog spreek. Hy sê spreek en die man. Hy sê spreek en die man met 'n geopende oog spreek. Hy sê die volgende vers sê, hy sê vers 4, die woorde van God spreek. Hy sê, hy wat die gesigte van die Almagtige sien, wat neerval en geopende oë het. Wat neerval en geopende oë het. Hy val om met sy oë oop, maar hy sien niks nie. Is hierdie 'n werklikheid? Daar's in jou Bybel. Hierdie het al gebeur. Die verbreking van die verbreking van die krag van God in die Heilige Gees. 1 Samuel 19:22-24 sê, en hy het self ook na Rama gegaan en by die groot put gekom en by Seeg, wat Seeg is, gevra en gesê, waar is Samuel en David? En hulle antwoord, daar by Najot by Rama. Die volgende hy sê, hierop gaan hy daarheen, na Rama, en die gees van God, hy sê, en die gees van God het ook oor hom gekom,
sodat hy al deur geloop en die geprofeteer, so totdat hy by Naioth by Rama afgekom het. Hoekom is dit? Vers 24. Hy sê ook selfs die klere uitgetrek en voor Samuel geprofeteer en het bloed neergeval. Dat die hele dag en die hele nag. Daarom sê hulle, is Israel ook onder die profete? Die krag van God doen met jou wat jy nie kan dink nie. Ek sê, ons moet die krag van God beperk. Wat 'n man wil jou klere uittrek? Wat 'n man wil jou neerdaal voor jou slawe? Wat 'n man wil 'n hoer vat vir 'n vrou? En 300 terang daar lê aan een kant, en 300 terang daar lê aan die ander kant. Hey, wat 'n man wil dit doen? Maar as die roep van God oor jou kom, dan is dit vir jou haalbaar om te doen, want hy roep jou om dit te doen. Come on, church. Dis vir ek wil nie van hierdie preek. Ek wil nie van hierdie preek nie, want hierdie preek sê dat allerhande goed gaan met my gebeur. Wat van reis in die gees? Wat van reis in die gees? Ek preek op 'n plek en die persoon kom na my toe en sy sê, ek het jou gesien in hierdie dorp, toe jy daar was. Ek sê maar net polite, en sê, ag baie dankie. Ek loop ter kant en sê, Here, my was nog nooit daar. En daar gevalle gehad waar mense sê, ek ken jou al vandag nou. Dan sê, Lara, okay. Nee, ek wil nie sê, ek is gestuur so in my slaap nie. Ek haal die Bybel uit. Handelinge 8:39 vers 40 en vers 40. Hy sê, en toe hulle uit die water opkom en die gees van die Filippus skielik weggevoer, luister gou, hy sê, toe hulle uit die water opkom en die gees van die Here Filippus skielik weggevoer, en na hoofdienaar en hom nie meer gesien nie, en die hoofdienaar het nie meer gesien nie, want hy het sy weg met blydskap gereis. Sjoe, is weg. Maar Filippus is in Asdod gevind, en hy het die land deurgegaan en die evangelie verkondig in al die stede, totdat hy by Caesarea gekom het. Ezekiel 3:14. Die Gees my opgehef en my weggeneem en ek het gegaan en verbitterd in die grimmigheid van my gees, maar die hand van die Here was sterk op my. Ezekiel 8:3 sê, toe steek hy iets uit wat, toe steek hy iets uit wat die vorm van 'n hand het, en hy vat my aan die kuifhare, hy sê, van my hoof, hy sê, en die gees het my opgehef tussen die aarde en die hemel, en my in die gesigte van God na Jerusalem gebring, na die ingang van die binneste poort wat na die noorde toe kyk, waar die plek was van die afgodsbeeld van die ywe verwerk. Niemand sê amen. Wat sê nou praat jy nou? Om te transport in die gees. Ek sien gesigte van mense. Ek kan nie uitmaak nie. Party is wit, party is swart, party is Indiër. Dis sien die gesigte, ek sê julle begin ek nou oud word. Begin ek nou goed sien, maar ek niemand sien, wat gaan nou aan? Ek sien die gesigte. En terwyl ek nog met die Here praat oor, hy sê tree maar in. Dis mense wat niemand het wat hulle intree. En die name kom verby, die gesigte kom verby. Honderde kom so, die hulle flash so. En ek sê, Here, ek bid. In my bewussyn, in my gedagtes, gaan het as ek sit en sien ek hierdie gesigte. Nadat gaan die mense sê, ek praat Paul met myself, Here. Mense gaan my koekoes noem naderhand. Maar ek sê, Here, ek tree hom, ek bid vir hom, ek bid, ek bly die kant en bid net, vir gesigte wat ek sien. 2 Korintiërs 12:1-4, ek maak klaar. Hy sê, dit was waarlik vir my nie nuttig om te roem,
want ek is kort tot gesigte en openbaringe van die Here. Nuwe Testament. Ek weet van 'n man in Christus 14 jaar gelede, of dit in die liggaam was, weet ek nie. Hallo kerk. Of buite die liggaam, weet ek nie. God weet dit, dat so iemand weggeruk is, tot in die derde hemel. Ek weet van so 'n man, of dit in die liggaam of buite die liggaam is, weet ek nie. God alleen weet dit. En die gemeente van die Here sê, Amen. Amen. Handelinge 2 vers 3, die vuur van God, sluit af. Toe is deur hulle tonge gesien soos vuur, wat hulle self verdeel elkeen en hulle gaan sit. Lukas 9:24 sê, vuur het aan die vuur het die aangesig van die Here uitgegaan op die altaar, die brandoffer, die stukke vet verteer. Toe die hele volk dit sien, het hulle gejuig en hulle aangesig geval oor die vuur van die Here. Ek beskryf vir jou gou vanmôre die verskillende manifestasies van die Heilige Gees. Wie sê vanmôre daar is meer? Wie sê vanmôre daar's baie meer manifestasies? Ek het nie gepraat met die goosebumps. Ek het nie gepraat met al jou hare wat so regop staan. Ek het nie gepraat oor stuttering. Dat jy stuttering. Dat jy afkom. Die mense hier. Ek het nie gepraat oor jy loop soos 'n krippelaar. Jy kom nie weg. Die Here wat op jou is. En vanmôre, ek wil weet, wie sê vanmôre, ek is 'n kandidaat vir die herlewing van die Here in my hart. Dat die nuutheid van die Gees van God kan kom staan gou op jou voet. It's all about Him this morning, dat hy wil doen vanmôre. As jy nie genoeg gehad het, jy wil vanaand 6 uur terugkom, kom vanaand 6 uur, gaan die mense saam vanaand. Vir jou besigheid, vir jou finansiële deurbraak, vir jou besigheid, kom ons vertrou die Here om iets groots te kom doen. Kom vanaand. Moenie bang wees dat die Gees van God jou aanraak, die Gees van God jou heel maak, die Gees van jou God jou bevrijding kan gee. So vanmôre, hier is die kerk, Here, hier is ons. Ons is die liggaam. Ons het gekom om te hoor, ons het gekom om te kom beleef, ons het gekom om te kom drink by die oase van God. Daar's soveel dinge van die Heilige Gees, Here, wat tekort kom. En vanmôre wil ek die tyd geneem om die kerk te leer dat daar is nie 'n beperking in U vanmôre. As jy gesond maak, doen jy soos U wil. As jy mense bevry van demone, van siekte, van kwale, van bindings, van vashouwe, Here, U doen dit in 'n besondere manier. En geen mens kan roem daaruit nie. Ons kan 'n rede vertel van die getuienis, hoe U werk en wat U gedoen het. Maar geen mens kan roem daarin as 'n deelname daarin. En ek wil bid vir die gemeente vanmôre, Here, dat omdat ons tyd beperk is. Ek het nie tyd om nou op hulle hande te lê, maar vanaand, Here, kan ons dit doen. En ek bid vir hulle wat dors het sal kom. En kom drink uit die oase van die Gees van God, wat lewe skep en lewe bring. In Jesus naam. Vader op livestream, wil ek uitreik na hulle toe, Here, vanmôre. Ek sê, mag die Gees van God oor julle wees. In die naam van Jesus, voor elke kwaad, elke siekte, dat die Heilige Gees jou vertrek vanmôre vul. Soos die Heilige Gees elke hart in hierdie plek wil vul. In die wonderlike naam van Jesus. En dan kom toe die eer, die dank en die aanbidding. In Jesus naam.
En die gemeente sê amen en amen. Loof die Here. Amen. Halleluja. Halleluja. Ons gaan die wag en kyk is die hofraad is. Jy kan dit